My hande het Goeiemôre, pastoor Wally van Huis van Gebedsbediening vanoggend met julle met 'n woord getiteld Vetskape en Maarskape. Kom ons gaan hoor wat die Here vir ons graag wil sê. Amen. Goed. Esegiel 34 vers 20. Daarom, so sê die Here vir hulle: Kyk, hier is ek. Ek sal oordeel tussen die vetskape en die maarskape. Omdat julle al die swakkes met die skof en die skouer wegdruk en met julle horing stoot totdat julle hulle uitgejaag het. Daarom sal ek my skape red sodat hulle nie meer 'n prooi sal wees nie, en ek sal oordeel tussen skape en skape. En ek sal een enkele herder oor hulle verwek en hulle sal hulle laat wei, naamlik my knegt Dawid. Hy sal hulle laat wei en hy sal vir hulle 'n herder wees. En ek, die Here, ek sal vir hulle 'n God wees. En my knegt Dawid 'n vors in hulle midde. Ek, die Here, het dit gespreek. Ek wil net tot daar gaan. Die Here sê hy sal kom en hy sal kom oordeel tussen die vetskape en die maarskape. Julle hoor gou-gou hier. Ek wil vandag vir julle sê, ons moenie op 'n plek kom en ons land so maklik op daai plek wanneer dit finansiëel met ons goed gaan of ons beklee 'n hoër posisie in die kerk of geestelik voel jy dalk jy is op 'n hoër vlak as ander Christene en jy voel dalk jy weet beter en jy weet meer, dat jy op 'n plek kom waar nommer 1, kom ons praat eers in die fisiese, waar geestelike, waar behoeftige mense wat nie het nie, wat swaar kry, né? En dan kom ons, omdat ons nie swaar kry nie. En onthou net, as jy swaar kry, tree jy baie keer op 'n manier op wat vir ander mense nie so aanneemlik is nie, né? Dat ons nie dan kom en hulle oordeel omdat hulle op 'n sekere manier optree en ons dan die vetskaap is, wat dan die maarskaap met die skaap, met die skouer en met die skof begin wegdruk nie. Né? Want voor die Here is dit nie welbehaaglik nie. O julle, Jesus het tussen die armes gaan sit en eet en hy het in hulle huise ingegaan en hy het hulle bedien en hy het hulle met liefde toegemaak. Ek en jy moet pas op. Julle, 'n mens raak so maklik, word jy in hierdie ding ingetrek. Jy begin sterk in die gees raak of jy begin finansiëel sterk raak. Jy begin in kringe beweeg waar ander mense dalk nie beweeg nie en dan begin iets in jou hart kom dat jy moontlik jouself bo ander sien. As die woord vir ons sê, voeg julle by die nederiges, né? God weerstaan die hoogmoediges, né? Is dit waarheid? So met hierdie boodskap, toe die Here hierdie boodskap vanoggend vir my gee, en ek lees hierso deur, toe sê ek, Here, ek wil heel eerstens vir myself, moet ek pas op dat ek nie dalk in so 'n situasie land en dat ek dit dalk met hulle doen nie, want U het 'n liefde in die hart, Here, vir die maarskaap, die een wat dalk swaar kry, die een wat die lewe druk hom. Here, U hart is by hom, en dalk kom ek nou, en dit gaan dalk net met my goed, omdat die lewende God my geseën het, en nou begin ek myself bo ander stel. Ek begin hulle hard behandel, ek begin hulle met die skof wegdruk, nee, want ek dink ek is beter as hulle. Julle, ek dink in hierdie boodskap wil ek nie self my hart beoordeel nie. Ek wil vir die Here vra, Here, kyk U die lewende God in my hart. En kyk U of my hart verkeerd of reg is teenoor die maarskape. Teenoor my medeboeties en sissies in die Here. Want weet julle wat, ons regverdig onsself so vinnig, né, en sê ons is reg en die ander is verkeerd. So ek vra nou En ek hoop jy doen dit saam met my, dat God deur die Heilige Gees binne in my hart nou sal kyk en as ek verkeerd staan en as ek miskien ander boeties en sissies verdruk en met die skof van die skouer wegdruk. Nee, en dit kan so maklik gebeur. En julle, hierdie het nie net met baie geld of min geld te doen nie. Hierdie kan wees met geestelike hoogmoed ook, dat jy dink jy weet meer en jy's op 'n hoër vlak as iemand anders, want jy beweeg in die geestesgawes. Kom ons vra die Here om ons harte te ondersoek sodat ons in liefde teen almal rondom ons kan wees en in omgee, en dan ook, né, dat ons 'n liefde in ons hart sal hê en nie ek wil sê in 'n tipe van 'n hoogmoed in beweeg nie. Kom ons maak ons oë toe en ons bid. Vader, ons kom vanoggend na U in die naam van Jesus Christus die Seun. Here, ons vra U nou, Here, waar ons dalk, Here, mense verdruk het, Here, mense verstoot het, onsself beter geag het as ander, Here, o Here my God, of hard behandel het, Here my God, terwyl hulle in swaar kry en behoefte is, of dit geestelik en of dit fisies is, Here. Vader, vra ons U nou, vergewe ons. Here, en help ons, Here, om ons harte te ondersoek, Here, en weer die sagtheid en die liefde van Jesus Christus in ons te kry en dit te dra. Vader, ons dankie en ons vra U om ons te help en ons ontvang dit nou in Jesus se naam. Amen. Amen. Baie dankie julle, liefde en seëning. As jy hierdie bediening geniet het en jy wil baie graag nog aanhou dit kry, as jy daar op die skerm kyk, dan gaan jy sien aan jou regterkant, onderkant, is daar so wit en rooi knoppietjie wat jy net op kan druk. Dan registreer hy jou by ons kanaal en dan elke keer as 'n video opgelaai word, dan gaan hy jou laat weet dat daar nou 'n nuwe video opgekom het. So hoop om julle op die kanaal te sien. Baie liefde en seëning vir julle. Amen.